Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Ware berou oor sonde. Kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkwikking van die aangesig van die Here mag kom. Handelinge hoofstuk 3 vers 19. Die voorwaardes om genade van God te verkry is eenvoudig, regverdig en redelik. Die Here vereis nie dat ons iets ernstig doen sodat ons die vergifnis van sonde kan ontvang nie. Ons hoef nie lang en vermoeiende pelgrimstogte te onderneem of pynlike boetedoenings te doen om ons siele aan die God van die hemel toe te vertrou of om ons oortreding te versoen nie. Maar hy wat sy sonde bely en laat vaar, sal genade ontvang. Bekering sluit berou oor sonde in en 'n wegdraai daarvan. Ons sal sonde nie verloon tensy ons die sondigheid daarvan sien nie. Totdat ons in ons hart daarvan wegdraai, sal daar geen werklike verandering in die lewe wees nie. Een straal van die heerlikheid van God, een skynsel van die reinheid van Christus, wat die siel binnendring, maak elke vlek van besoedeling pynlik duidelik en lê die misvorming en gebreke van die menslike karakter bloot. Dit maak die onheilige begeertes, die ongeloof van die hart, die onreinheid van die lippe duidelik. Die sondaar se dade van ontrouheid wat die wet van God nietig maak, word aan sy oë blootgestel en sy gees word getref en getuister onder die deursoekende invloed van die Gees van God. Die trane van die boeteling is slegs die reendruppels wat die sonskyn van heiligheid voorafgaan. Hierdie droefheid kondig 'n vreugde aan wat 'n lewende fontein in die siel sal wees. Ken jou ongeregtigheid, dat jy teen die Here jou God oortree het. Ek sal julle nie donker aankyk nie, want ek is goedertierend, spreek die Here. Jeremia hoofstuk 3 verse 13 en vers 12. Vir die treurende in Sion het hy bestem om te gee sieraad vir as, vreugdeolie vir treurigheid, 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees. Jesaja hoofstuk 61 vers 3.